verwelkom nou van nou af ons aanlyn luisteraars. Ons aanlyn luisteraars verwelkom ons, baie dankie dat julle ook op die oomblik saam kyk. Bobby, baie dankie. Celine Dion, Andrea Bocelli, kan amper gaan slaap het. Baie dankie daarvoor. Ek nooi die gemeente nou, die wat kan, om saam met my te kniel, terwyl ons aanbid. Onse Vader, U is die skepper van die heelal, die skepper van elke sel en elke orgaan in ons liggame. En op hierdie skepingsherdenkingsdag, die Sabbat, buig ons voor U neer. Leer ons om U toenemend te vertrou, juis omdat U werklik betroubaar is. Leer ons dat ons nie liefgehê word omdat ons waardevol is nie. Ons is waardevol omdat Jesus ons liefhet. Leer ons ook om te besef dat ons nie hier op aarde is om te sien hoe belangrik ons is nie, maar om te sien watter verskil ons kan maak in die lewens van ander. Maar vanoggend besef ek, dat in die week wat verby is, ek onwaarskynlik die standaarde wat vir ons gestel is in die woord bereik het. Ongeduld, woede, naaiwer, hoogmoed, selfsug, steek so dikwels nog hulle koppe uit in my lewe. Vergewe asseblief, Here, maar help ons om nie op te gee nie, beslis nie in te gee nie, maar om daagliks ons hele lewe aan U te gee. Ons wil as 'n land ook vanoggend dankie sê dat ons in vrede kan aanbid. Maar dankie ook vir die uitspraak in die internasionale geregshof gister in Den Haag. Mag dit lei tot uiteindelike vrede tussen die nasies wat in konflik is. Hemelse Vader, dankie dat U hierdie gemeente seën elke week met toegewyde predikers. Predikers wat die evangelie uit U woord vir ons duidelik maak. Ons waardeer ook leraar Hein se bediening oor soveel jare, letterlik soveel dekades, op hierdie kampus en hierdie gemeente. Here, ons wil vanoggend hoor, ons wil verstaan en ons wil toepas. Spreek met ons vanoggend, want ons luister. Ons bid dit in die naam van Jesus, ons verlosser. Amen. Iets anders te doen. Ek wil net hierdie tafel kyk, hy is 'n bietjie hoog. Ek kom net daar laat staan. Dankie. Come. Where's Jaden and Kenzie? There you are. And Isabella and Ryan and Coast and Kalia and your name? Say? Jessie. And Eloise. Ja, skielik gaan dit uit my kop uit. Levi, ja, dankie dat julle almal hier so is, en you and I. Okay, I'm going to tell you a story
that is Jesus told the story, or it happened, and it's written up for us in Matthew chapter 19. A rich young man. Who of you know somebody that's very rich? Okay. A rich young man came to Jesus and said, "What must I do to be saved?" And Jesus said, "You must keep the commandments." And then he said, "But I've done all these things. What more do I need?" And Jesus said, "Go and sell everything you have and give it to the poor, and you will have treasure in heaven." And you know what? He turned around and walked away. And Jesus was sad. And Jesus said to his disciples, "It is easier for a camel to go through the eye of a needle." Let me get the needle out here. Here I've got quite a big needle for, as needles go. And Jesus said it's easier for a camel. You know how big a camel is? It's easier for a camel to go through the eye of this needle than it is for a rich man to get into heaven. And then his disciples said, "But who then can be saved?" And this is the thing. He said, with people, with man, it's impossible. But with God, who knows? All things are possible. So with God, all things are possible. He knows the way. Who of you have tried to... Levi, het jy al geprobeer om jouself aan jou skoenveters op te tel? Huh? Who of you have tried to pick yourself up? Ryan, have you tried to pick yourself up off the ground by your shoelaces? You can't do that. And so we can't save ourselves. But with God, all things are possible. Can you perhaps tell me stories in the Bible that where things were impossible and God did it for the people, for his children? Yes, the feeding of the 5,000 and the 4,000 with the 2 loaves and the 5 little fish. When he raised Lazarus from the dead. Another one. Do you remember the Red Sea? And the water from the rock? All those stories, you remember that. And Jesus wrote those in the Bible so that we can remember and learn that with God, all things are possible. Okay. So now, what I have here is a little block with a nail on top of it. And I have 12 other nails here. Who of you can come and help me to balance these 12 nails on top of this one? Does Jaden know how to do it? Okay. But do you think it can be done? You see, this is the thing about Jesus. He knows how to do things for us that nobody else knows or that we can't do for ourselves. And that's why we love Jesus, and that's why he is our friend and our Father, and those are the things that we love about him. Let's see if I can do it. Probeer ek so.
Oh, it's one. It's okay. Oh, that's true. What Opa doing? He's gonna balance all the nails on top of that. Talk about nerves. Okay. You guys can Look on see the the picture. screen. Okay, let's not take Uncle Hein's time. But yes. So just remember that Jesus can do things, God can do things for us that we know nothing about. He has ways of doing things and helping us. Will we remember that? And remember the stories in the Bible that help us to have the faith and to learn and to know that Jesus can do anything for us that we can't do for ourselves, and especially saving us. He is the one who saves us from this world, and we look forward to one day when Jesus comes to take us home. Hey, come, let's close eyes. Dear Jesus, thank you for your love. Thank you for being our best friend, and thank you for all your goodness towards us. And thank you that we can learn from the Bible to trust you and to know that you can do anything. And you have ways and means of doing things that we can't do for ourselves. And thank you for saving. Make it possible that one day we can go and live with you forever. We praise you and thank you. For Jesus' sake, amen. Dankie ou Fonnie. Die magic werk nie altyd nie. Ek gaan die kindertjies vra om nou die kleuterbeursie op te neem. Die kleuterbeursie fondse gaan vir opvoeding hier op ons kampus en veral in die laerskool, om die laerskool te help. En dan gaan ek die diakens vra om hulle te volg vir ons tiendes en offergawes. Kom ons vra die seën. Vader in die hemel, dis 'n voorreg om te gee. Dis nog 'n groter voorreg om vir u saak te gee en vir u koninkryk. Seën hierdie fondse en bovenal seën die wat moet besluit hoe dit bestuur moet word. In Jesus naam. Amen.
Dankie Vonnie vir ons kinderstorie. Ek sit nou en dink hier het eintlik baie goed uitgewerk. Want elke slag as ons as mens iets probeer doen en dit fails. So die storie is baie goed geïllustreer eintlik. Toe ons nou die offergawe opneem, toe dink ek jare terug het iemand my ietsie gegee oor die gesprek tussen die R50 en die 50 sent. En toe die twee weer by mekaar kom, toe sê die 50 sent, "Yes, ou Pelly, lanklaas gesien. Jy lyk omtrent of jy getravel het." En die R50 sê, "Jep, vat skaars grond. Ek het net van die casino ligte begin hou, toe is dit die lang pad Mosambiek toe, en weer met 'n taxi terug oor die grens, net betyds vir 'n rugbywedstryd op Loftus Versveld. En as jy dink dit was 'n lawaai, moes jy Sun City se nagklub gehoor het. Ek was skoon verlig toe ek in Afbob se geldlaai vir 2 dae net stil kon lê. Maar ek het skaars rustig begin asemhaal, toe is dit alweer golfbaan toe." Hy sê, "Nee, ek vat skaars grond. Maar dit hou die lewe interessant. Maar sê my, hoe gaan dinge met jou? Lyk nie jy's of ouens met vyande aan jou vat nie." Toe sê die 50 sent, "Ag ou Pelle, jy weet mos, die lewe bly maar vervelig. Niks verander nie, dis net kerk, kerk, kerk." Niks verander nie. Kom ons bly in ons Bybels, na Jesaja, hoofstuk 30, die mooiste boek in die Bybel. Jesaja hoofstuk 30, en ons gaan net een versie lees, vers 15. Maar die Here, en ek lees vir julle uit die boodskap parafrase. Maar die Here, die heilige regeerder van Israel sê, slegs as julle bekeer en julle vertroue in my stel en rustig op my wag, sal julle gered word. En hier kom die mooi deel. Julle krag lê daarin dat julle stil op my vertrou. Dat julle stil op my vertrou. Ons gaan vanmôre bietjie na daardie stil wees kyk. My ouma grootjie van die Blouklip huisie in die Vrystaat het van die Merry Crown gepraat as sy na die merry-go-round verwys het. Die Merry Crown. Die pretpark waar kinders perdjies ry en met allerhande attraksies vermaak word. Julle onthou, in ons kinderdae was daar altyd die merry-go-rounds wat na die dorp toe gekom het. Die mense in België, interessant genoeg, praat van Bobbejaanland. Dis wat hulle merry-go-round noem. En vroeër jare het hierdie merry-go-rounds so van dorp na dorp gereis om veral die kinders te vermaak. En dan was daar 'n gees van opgewondenheid en pretlustigheid, selfs in die onderdorp waar die armes gebly het, want al die kinders het merry-go-round toe gegaan en die kleurvolle sleepwaens as hulle in Voortrekkerstraat opgery het, fyn dopgehou. Ek onthou toe die merry-go-round 1 jaar na ons dorp toe gekom het ons opgewonde van die plaas af gery, want pa het gesê hy wil ons net eenmal gaan wys hoe 'n merry-go-round werk en hoe dit lyk. En ek onthou daar was swaaie en glybane en stalletjies wat spookasem en toffieappels en allerhande eetgoed en kinderspeelgoed verkoop het. En dan was daar hierdie groot ronde platform wat al in die ronde gedraai het met al die houtperdjies op. Ek sien die ouer mense glimlag, hulle weet waarvan ek praat. Terwyl hierdie vrolike musiek gespeel het, het hierdie ronde platform gedraai en dan almal nou op die perdjies gery en dit geniet. En dan was daar 'n stalletjie, onthou ek, waar jy betaal het om met balle na 'n teiken te gooi. En as jy die teiken raak gegooi het, dan kon jy of 'n pop of 'n teddybeer of 'n sakkie lekker goed of wat wen.
En ek onthou hoe die oom naderhand vir pa gesê het, hy moet nou ander mense ook kans gee, want pa kon met 'n bal gooi, met 'n klip eintlik. En hy het elke slag daai teiken getref. En ek weet nie hoeveel poppe en teddybere vir my sussie gewen nie, maar dit was die Merry Crown van ons kinderdae. Dan is daar natuurlik ook die malle meele van die wêreld waarin ons elke dag bevind. Ons is van vroeg tot laat besig in 'n rondomtalie wêreld. 'n Merry Crown wat aan die einde van die dag vir baie mense net hartseer en teleurstelling bring. Lorrie Karel sing in een van haar liedjies rondom talie malle meele van hierdie hartseer. Sy sê die pretpark se draaikolk is niks meer as 'n skyn nie. Die toegangsgeld tot liefde word betaal met heelwat pyn. 'n Teenstrydigheid van pyn en Merry Crown. Oënskynlike pret en plesier en dan helaas die teleurstelling. Maar ouma Grootjie se plaaswerf was ver van al hierdie baldadigheid. Daar het nooit 'n Merry Crown naby die plaas gekom nie. Al Merry Crown wat daar op die plaas was die ou handpomp wat jy op en af moes pomp om water vir die huis uit die aarde uit te kry. Hier het plesier en uitbundigheid plek gemaak vir die stilte. Ouma Grootjie het smiddag op haar stoel voor die blou kliphuisie onder die sipresboompies, bene oorkruis, die vlaktes om haar sit en dophou tot teen die verste horison. 'n Wêreld van stilte waarin sy tuis gevoel het. 'n Wêreld met alkant tevredenheid. Maar min het ouma Grootjie daai tyd geweet hoe die wêreld van haar agterkleinkind eendag sou lyk. Nie meer 'n plattelandse Merry Crown nie, maar 'n malle meele van lawaai, 'n wêreld waarin die mens te midde van klimaatsverandering, en het ons dit hierdie jaar gevoel nie, en keerdatums en digitale tegnologie, websoek engines, kunsmatige intelligensie, netwerke en 'n spul ander toestelle en uitvindsels wat ons van soggens vroeg tot laatnag vasgevang hou in hierdie trapmeel gejaag. Die Engelse praat van 'n rat race. Dis 'n wêreld wat veronderstel was met die nuwe tegnologie om ons Merry Crown bestaan stadiger te laat draai. Ons werkslading ligter te maak en ons meer tyd vir mekaar en ons gesinne te gee. Om in vrede en in verbondenheid met jouself en jou naaste en God te leef. Weg van die trapmeel gejaag van die wêreld. Want op 'n trapmeel sukkel jy om by te bly en jy kom nêrens nie. Dis baie soos 'n Merry Crown. Jy klim hier op, en jy draai, maar jy klim op dieselfde plek weer af. Die wyse Salomo praat in Prediker 2 vers 17 van hierdie trapmeel gejaag. Wat sê hy? Hy sê dis sinloos en is 'n gejaag na wind. Dis in hierdie sinlose gejaag agter wind aan, in hierdie trapmeel gejaag, dat ons as mens by mekaar verby lewe. Dat die mens in die malle draaikolk die diepsinnigheid van die lewe verloor. Die Sabbatsrus draai genadiglik elke week vir ons en bring trapbrieke aan hierdie trapmeel gejaag. Maar ons aanbid saam
wat heerlik is. Maar is nie genoeg vir u en vir my om ons van die trapmeel gejaag los te maak nie. Die bekende skrywer en predikant Isak de Villiers vertel van een van sy gemeentelede wat tussen die bosse van Albertinia duine naby die see vir 14 jaar lank nooit die distriksgrense van sy gemeente verlaat het nie. Sy het bedags rustig voor die agterdeur van haar hartsbeeshuisie betats sit en skil in die stilte. En hy skryf oor haar eenvoudige lewe. Vertel dat sy nie kon sê wie die destydse leier van die oppositie was nie. 'n Dokter het nooit oor haar gegaan nie. Sy het nie koerant gelees nie. Sy het nie 'n radio besit nie. Byna geen besoekers ontvang nie, want die paadjie wat na haar huisie toe gegaan het, was gans onrybaar vir 'n gewone voertuig. En sy het daar ook nie veel aan gesels gesteer nie. Sy was gelukkig met die stilte. En hy skryf dat haar groot oomblikke van stilte ook in hulle gesprek was as hy haar gaan besoek het. Nie 'n ongemaklike stilte nie. 'n Stilte sê hy wat gehoor kon word in die ligte beweging van die bries deur die suikertolle en rooipitjie bosse. En as Isak de Villiers so oor haar skryf, dan sien ek in my geestesoog my ouma Grootjie onder die sipresboompies. Hy skryf verder, hy sê, vlieg het daardie dag in my kommetjie koffie geval en om lewe en dood gespartel. Och, lastige vlee, het sy effe verskonend gemompel en die insek sonder enige gedoe met haar lepel uit my koffie geskep. Hulle plaag gedurig, dominee, veral by die melk, sê sy. Hy sê ek het niks gesê nie en net gedoe maar my koffie gedrink. Jare later, gefrustreerd deur die wêreldse trapmeel gejaag, dink Isak de Villiers weer aan daardie vrou in sy gemeente en die vlieg in die melk. En hy skryf, ek sou vandag weer drink. Want aan die wêreldfront vind dinge plaas wat 'n mens na stilte tussen die rooi pytjies laat verlang. Oral word daar bewapen, krisisse volg op krisis, oorloop. Politieke gesprekke word dringender en selfs kwetsender, en ons kan dit vandag sien. En almal wil weet waarheen elkeen op pad is. Die vlee is oral in die melk, skryf hy, maar daar is niemand om dit uit te haal nie. Ons moet maar drink. Hy skryf verder, dis wat die hele mal wêreld kortkom. 'n Slaggie stilte om te dink, om te bid, om te ervaar en weer te vra. 'n Stilte soos met die oopmaak van die 7de seël van Openbaring. Selfs die godsdienst sê hy het in sekere opsigte 'n gedruis geword, 'n geskreeu van een aanstrengelde Bybelverse op mekaar en mense wat stry, dikwels sonder liefde en dikwels sonder om eens te probeer om die ander party te begryp. En dan eindig hy hierdie stukkie af, hy sê, miskien moet ons, wat ons self Christene noem, 'n keer stil word, baie stil, om baie te bid, voordat ons mond oopmaak om te praat. Miskien het ons lankal afgeleer, hoe om die ritme van die ewigheid aan te voel. In hierdie trapmeel gejaag, het ons verleer om die ritme van die ewigheid aan te voel. Dit kom uit sy boek Toe Nou Prediker.
En ek sien weer in my geestesoog ouma Grootjie, smiddag op haar werf voor die bloukliphuisie sit. Besoekers was daar baie selde en min. Van Health24 op die internet het sy nooit gehoor nie. Maar soggens het sy die handjie vol grove mieliemeel by die kookwater ingeroer en een kant op die koolstoofie geskuif dat dit saggies staan in stoom sis. Die laatmiddagstilte het saam met ouma Grootjie onder die komberse ingekruip as die son agter die plaas se laningbloekombome weggeraak het. En eers dou voor dag, as die kapokhandjie skrop langs die kraalmuur die nuwe dag met hulle gekraai die vere gejaag het, eers dan het die stilte die wyk geneem. Ouma Grootjie het nooit kon droom van Hope Channel en kruiskyk nie. Van 'n elektroniese wêreld en atoomenergie nie, van aardverwarming en 'n COVID-pandemie nie, nooit. Die grootste gevaar vir ouma Grootjie was die Engelse oormag in die oorlog, wat haar bloukliphuisie met die paar karige besittings kon afbrand en haar kon verban na 'n tenttronk in een van die gevreesde konsentrasiekampe. Ouma Grootjie se bestaanswêreld was 'n lappie aarde van eenvoud en oorlewing. 'n Wêreld met baie stilte en oorpeinsing, 'n wêreld in ritme met die Here se heelal. Vandag lê sy onder die lang wintersgrasse van die Vrystaatse vlaktes en wag vir die môrelig bo kan die horison. Hierdie wêreld sal sy lankal nie meer ken nie. Want die ritme van God se heelal hier het verander in 'n dolle vaart van chaos en Babelse verwarring. Weet jy wat, geliefdes? Baie dae verlang ek na 'n lappie aarde tussen die Albertinia duine naby die see, waar die stilte en die ligte beweging van die bries deur die suikertolle en rooipytjiebosse gehoor kan word. Ek verlang na 'n lappie aarde met 'n bloukliphuisie waar ouma Grootjie smiddag saam met die stilte onder die siprusboompies sit en dagdroom het, ver van die trapbeel gejaag van die lewe. En hoe ouer ek word, hoe meer verlang ek daarna. Maar ek en jy is vasgevang in hierdie merry crown. Die trapbeel gejaag van die moderne samelewing. En dis ook goed so, want dis hier waar die oeslande is. Dis hier waar die oeslande ryp staan en wag. Dis waar die Here vra dat ons moet rugkrom maak en sekel insteek. Die vraag is net, hoe bly ons behoue in hierdie trapmeel gejaag? Dis die vraag. En soos Elia van ouds ervaar ons vandag die wonderwerk van die Here se ingryping en oorwinning oor die vyand. En môre, net môre, lê ons onder 'n besembos en voel hoe depressie se Isebel vingers om ons keel toevou. Vandag geniet ons die pret, lustigheid en vermaak van die merry crown. Môre klim ons verslae en lewensmoeg op dieselfde plek af. Hoe maak ons om te oorleef te midde van hierdie hartseer en hierdie ellende om ons? Hoe maak ons vrede daarmee in ons lewens? Hoe vind ons rus op hierdie berg Karmel te midde van die mensdom se luide gekerm? Die verhaal van Elia bly vir my 'n ongelooflike lewensbron van hoop en besieling. Want hy is vir my mens. Toe die boodskapper van die koningspaleis af
die doodsformule die doodsvonnis in 'n eetformule aan hom bring, verander Elia se vlugvoetigheid voor Agab se strydwa skielik in 'n sleepvoet en lewensmoegheid onder 'n wit besembos. Die adrenalien van Berg Karmel tot die laaste druppel toe, gaan. Berg Karmel se Baalpriester kabaal en moordkrete het nog in Elia se ore weer klink. Die rumoer en Babelse pandemonium waarmee hulle God se aandag wou trek, het nog vlak in sy geheue weer galm. Die trapmeel gejaag van Berg Karmel en sy vlugtog voor Isebel het 'n Mary Crown depressie in Elia gebring. Want vir Elia het dit gevoel asof hy op dieselfde plek afgeklim het waar hy voorheen opgeklim het. 'n Sinlose gejaag agter wind aan. Die 20 vertaling verwoord Elia se breekpunt in 1 Konings 19 vers 4 as volg: Dit is nou genoeg, Here. Dis wat Elia vir die Here sê. Dis nou net na Karmel. Dit is nou genoeg, Here. Die boodskap se vertolking lei: Here, die lewe maak net nie meer sin nie. Laat my tog maar doodgaan, want ek verdien nie om langer te leef nie. Vir Elia was daar net een uitkoms van hierdie trapmeel gejaag. En dit was die dood. En nou lees ons dat sy vlugtog neem hom omtrent 300 kilometer deur die wildernis waar Israel vir 40 jaar geswerf het. En die Bybelkommentaar, SDA Bible Commentary, beskryf sy reis as volg. Sy sê, he was now safe from pursuit and could take time to think things through as he made his leisurely way to the Mount of God. On the same rugged hills where Moses held communion with his Lord, there Elijah was to hold special communion with God. It was from a cliff on the rock on Sinai that Moses had been given a view of God. And it may have been the same cave where Elijah now took up his lonely abode. Interessant, né? En net soos in die tyd van die Israeliete se verblyf, word die berg Sinai weer deur die elemente geskud. Hierdie slag is dit net Elia wat daar is. SDA Bible Commentary Volume 2, bladsy 824. As Elijah stepped out of the cave, a storm swept across the mountain and an earthquake shook the ground. All seemed to be in commotion, with the heavens on fire and the earth convulsed by forces that seemed about to render it asunder. All this was in tune with the convulsive spirit of the prophet. What he needed to learn was that, mighty and moving though these forces be, they do not of themselves portray a true picture of the Spirit of God. It is not always the man who creates the greatest commotion who accomplishes the most for God. In ons 40 jaar woestynomswerwinge soos Israel van ouds. In ons 40 dae woestynstaptog soos Elia van ouds. In ons woestyn trapmeel gejaag vandag is dit telkens die Here wat in die stilwees vir ons wag. Hier by die berg is daar 'n afdraai plek waar die Here in die stilwees vir ons wag. Berg Sinai se stilwees.
En soos vir Elia vra hy ook vir ons vandag, wat presies maak jy hier? En nog voordat Elia onder die witbesembos gaan lê het die Here van sy lewensmoegheid geweet. Nog voordat Elia sy 40 dae woestynstaptog begin het die Here in die stilwees van berg Sinai alreeds vir Elia gewag. Dis die God van genade en liefde wat u en ek dien. Die God wat elke dag in die stilte vir ons wag. Nog voordat ons lewensmoeg in hierdie trapmeel gejaag onder ons witbesembos gaan lê het die Here van ons merry crown verslaanheid, ons hopeloosheid geweet en nog voordat ons die eerste tree van ons 40 dae staptog deur die woestyn en moedverloorse vlakte begin het die Here in die stilwees by berg Sinai vir ons gewag. Soos wat ons daagliks opstaan en regmaak vir ons dagtake en al ons verpligtinge nakom, so wag die Here elke dag dat ons in die stilwees by hom sal kom verwyl. Vandat sonde ons wêreld se heelal ritme kom versteur het en die mensdom se merry crown reis om lewensmoeg en telkens depressief op dieselfde plek laat afklim, het die Here in sy groot liefde vir die mensdom alreeds voorsiening gemaak. Hierdie voorsiening was nie net 'n soenoffer vir die sonde nie net 'n redding van die ewige dood nie, maar ook die herstel van gebroke verhoudings tussen God en die mens, asook tussen mense. 'n Voorsiening wat te midde van 'n trapmeel gejaag wêreld vir my 'n veilige heenkome sou wees. 'n Toevlugsoord waar daar heling en nasorg plaasvind. Die Hebreëse taal het pragtige paronieme of stamverwante woorde wat die voorsienigheid van die Here in hierdie merry crown lewensmoegheid ons trapmeel gejaag op merkwaardige wyse beskryf. Pragtige woorde. 'n Afdraai waar die Here in die stilwees van die berg vir ons wag. En een so Hebreëse paroniem met betekenis van verwantskap is die bekende woorde Shalom, Shalom en Yahweh Shammah. Shalom, Shalom en Yahweh Shammah. Wat ook merkwaardig is die betekenis onderskeiding wat hier plaasvind. Kom ek verduidelik. Volgens 'n bron op die internet kan die woord Shalom as volg beskryf word. In the Bible, the word Shalom is mostly commonly used to refer to a state of affairs, one of well-being, tranquility, prosperity, and security, circumstances unblemished by any sort of defect. Shalom is a blessing, a manifestation of divine grace. Al die mooi goed, nee, wat die Here vir ons gee en aan ons doen. Shalom. En manne uit die woord van 11 September 2020 vertolk die seënwense Shalom as volg in Afrikaans: mag vrede, guns en God se goedheid jou hele menswees omring en beskerm. Mag vrede besit neem van jou hele wêreld. Nie malemeel gejaag nie. Mag jy tevredenheid, volledigheid, heelheid, welstand en harmonie ervaar. Mag jy gesondheid, welvaart, veiligheid, volheid, rus en die afwesigheid van onmin beleef. Al die mooi dinge. Shalom. Nou die werkwoord shalom impliseer om 'n toestand van verbondsvrede te herstel. Verbondsverhoudings te herstel. Om heel te maak, om 'n einde te maak aan, om in vrede te leef, om in harmonie met God en mens te leef.
So om shalom te hê in jou lewe, moet daar shalom plaasvind. Daar moet 'n werk gedoen word. In ons trapmeel gejaag, in die dolle vaart waarin ons elke dag vasgevang word in hierdie wêreld, in die sinloosheid van die mens se merry-go-round bestaan, 'n wêreld waarin die vlee en die melk spartel. Ek hou van daardie voorbeeld. Hoe gaan daar shalom en shalom plaasvind? Hoe gaan die vrede en guns van God se goedheid ons omring en ons beskerm? Hoe gaan ons tevredenheid en welstand en harmonie ervaar? Nie op die merry-go-round of die trapmeel gejaag van hierdie wêreld nie, nooit. Nie onder die wit besembos van ons woestynomswerwinge nie, nooit. Nie in ons ontvlugtingspogings om weg te kom van sonde se Isebel bedreigings nie, nooit. Ook nie net in ons sabbatsrus nie. Daar is net een oplossing. En hier kom die derde paroniem in, Yahweh, Shammah. Luister hoe word dit beskryf. The name Yahweh, Shammah, may very well be the most exciting and comforting name God has given us. Why? Because in Yahweh Shammah is the promise and pledge of God completing the work He began in us at creation to bring us to our final rest and glory. Alfonso se storie vanmôre. Dis Yahweh Shammah wat die onmoontlike reg kry. Yahweh Shammah is the last name God revealed through His Old Testament prophets in the historic setting in which it is given. This name reassured Israel that God had not abandoned them during their 70-year period of Babylonian captivity, and that there would eventually be a restoration of Jerusalem and the temple, and of course, relationships. Yahweh Shammah. Dis sy goedheid, dis sy vrede, wat ons elke dag omring. Dis die God wat in die stilwees van berg Sinai vir ons wag. Dis hier in die stilte wat hy vrede en tevredenheid en harmonie in ons lewens herstel, die skade wat die trapmeel gejaag aan ons doen. Dis die God wat ons nooit in sondeballingskap verlaat nie. En is juis in die konteks van Shalom, Shalah en Yahweh Shammah dat die Here aan Moses sy priesterlike seënopdrag gegee het, die baie bekende wat ons in Numeri 6 opgeteken vind. Pastor Peter, I think you prayed this prayer when you ended last week. Mag die Here jou seën en beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig na jou toe oplig en aan jou vrede gee. Dis die Yahweh Shammah, die God van Sinai berg se stilwees. Hoe gaan ons ooit die trapmeel gejaag van die lewe oorleef? Die daaglikse aanslae van die Isebel vyand trotseer wat ons wil doodmaak. In 'n intieme verhouding met die Here leef en toelaat dat die Gees ons daagliks ons harte in besit neem. Hoe gaan ons dit doen? Hoe gaan ons liefdevol teenoor ons naaste, teenoor mekaar optree met 'n omgee gesindheid van Jesus? Die wysheid hê om elke dag die pad van die Here te kies,
ons disippelskap uit te leef? Hoe gaan ons dit regkry? Hoe gaan ons 'n positiewe verskil maak in mense se lewens elke dag met wie ons in aanraking kom te midde van 'n negatiewe wêreld? Hoe gaan ons dit ooit regkry? Dis net in Yahweh Shammah se teenwoordigheid. Hy wat in Berg Sinai se stilwees vir ons wag. En daarom skryf Jesaja in hoofstuk 30, julle krag lê in stilwees en vertroue in die Here hê. Berg Sinai se stilwees is nie net 'n afdraai as ek lewensmoeg van die trapmeel gejaag is nie. Dis nie net 'n afdraai wat die ritme van die heelal in my menswees weer herstel word nie. Dis nie net 'n afdraai waar ek stil word met daaglikse Bybelstudie en gebed en net stil wees voor die Here nie. Dis 'n afdraai waar die Here in die stil wees vir my wag, vir u wag, sodat ons in sy teenwoordigheid kan stil word en toelaat dat Yahweh Shammah deur sy gees opnuut besit neem van my hart en in my lewe tevredenheid en 'n lewensvreugde bring. Dis hier in die stilte wat hy die lewensmoegheid van hierdie wêreldse witbesembos, die wêreldse Merry Crown kan wegneem en my kan leer om weer in ritme met die ewigheid te kan leef. En dis hier in die stilte van Berg Sinai waar die Here Yahweh Shammah met sy lepel van liefde en genade die vlieg uit my drinkbeker skep. Amen.